Baie dankie Christof, dit is een voorreg om hier te wees en ook deel te neem aan een gesprek waar ons mekaar kan verryk met ervaringen van die verskillende universiteite wat vir elkeen van ons op ons eie manier kosbaar is. Ek het gesien op die program dat ek bekend gestel is as een raadslid van die Universiteit van Pretoria. Ek wil net stel dat ek hier in my persoonlijke hoedanigheid optreed en uiteraard nie namens die universiteit praat nie. Ek sal dit baie graag wou doen, maar ek is nie wat dit nie. Ons is gevra om oor die item van dekolonisasie ook te gestel. En dit is interessant dat ten opsig van die twee universiteite waarvan ons reeds gehoor het, die concept van die dekolonisasie nog nie so sterk en concreet ter sprake gekom het as juist by die Universiteit van Pretoria nie. En daarom gaan ek in my voorlegging een bietjie meer focus op dit wat tot dusver na vore getree in die processe. En ek sal u dier die proces neem en ook dier die geschiedenis van die afgelopen jaar wat ons gebring het by die positie waar ons nou staan, om een ander in te probeer gee van die lijne van denken wat tans die heersende denken is in die processe wat by die Universiteit van Pretoria aan die gang is. En dan hopelik ook vir u in die positie te plaas om saam te dink oor maniere waarop ons daarop reageer en hoe ons daarop verder gaan. Ek begin as prokureur maar altyd by die wetgewende raamwerk wat binnen die mens functioneer, dit is by twee geleenthede deur die vorige twee sprekers aangehaal, artikel 29.1 van die grondwet, en het aard ook artikel 29.2 wat baie belangrik is, en ek denk ook relevant is vir die rechtsgesprek wanneer ons praat oor taal en kultuur by universiteite. In artikel 29.1b is het baie interessant dat die recht verleen word aan individue op verdere onderwijs, maar die staat deur middel van redelike maatreëls in toenemende mate beskikbaar en toeganklik moet maak. En het is baie interessant dat hierdie geskryf is in die grondwet 20 jaar gelede, in een tyd wat die bekommernis baie sterk was, dat vir een groot deel van die bevolking universiteitstoegang nog nie moontlik was nie, dit is trouwens nog steeds so, maar dat daadwerklike stappe geneem moes word en dat dit daadwerklik ook in die grondwet en vooruitsig gestel word. En wat vir my nogal opgemerk het van die geskiedenis van Tikkies, is hoe die Universiteit van Pretoria in die afgelope 20 jaar daadwerklik daardie doel het nagestreef het. Maar ek sal nou net daarby terugkom. Artikel 29.2 natuurlik, die belangrike artikel wat ook die oorsprong is van baie van die litigasie wat oor taalbeleid op die oomblik aan die gang is en die uitgangspunt wat dan geld dat elkeen die reg het op openbare onderwijs in die taal van sy keuse. En uiteraard sal ons in die tyd wat kom sien tot watter mate Afrikaners ook kan aanspraak maak op die taal van hulle keuse wanneer dit by onderwijs en openbare instellings kom. Die Vrystaatse Hooggeregshof het reeds in 'n volbank beslissing gesê dit is wel moontlik. Daardie uitspraak is die onderwerp van 'n appel of 'n hangende appel wat of na die Hoogste Hof van Appel in Bloemfontein of na die Grondwetlike Hof toe sal gaan en ons sal binnenkort hoor hoe dit verder hanteer gaan word. Maar terug by die Universiteit van Pretoria en waarom ek gesê dat die Universiteit van Pretoria eintlik textboek voorbeeld was van een universiteit wat daarin geslaag is om daar die ideaal wat in die grondwetlike bepaling gestel is, namelijk om uit te brei, om te groei, om die koek groter te maak en meer geleenthede te skep. Die Universiteit van Pretoria in die afgelope 20 jaar inderdaad daarin geslaag het. Trouwens 5 jaar gelede reeds het een komitee, een gehaltebeheerkomitee van hoër onderwijs het Afrika audit bekend gestel waar hulle dan hierdie standpunt ingeneem het om te sê dat op die stadium 15 jaar, binnen 15 jaar, die Universiteit van Pretoria daarin geslaag het om sy studentengetalle te vergroot met 73,7% en dat daar 'n totale groei van 98,7% sedert 1990 was. Letterlik het die universiteit homself gevat en verdubbel wat sy grootte betref. En dan die merkwaardige
prestatie wat die Universiteit van Pretoria dan daardoor bereik het, is hierdie bevinding wat dan ook sê, vergeleken met ander universiteiten wat nie drastisch geraak is deur die samensmeltings van hoër onderwijsinstellings, is die Universiteit van Pretoria, en dit is nou reeds een paar jaar gelede, 5 of 6 jaar gelede, reeds die universiteit geweest waar die grootste hoeveelheid zwart studente, zwart gradiëntie opgeleerde. En as die mens nou gaan kyk wie die ander universiteit is waarmee hulle dan vergelijk is, is die Universiteit van Kaapstad, die Universiteit van Witwatersrand, Rhodes, Stellenbosch en Vrystaat, as syne die historisch wit universiteite wat nie radikaal beïnvloed is deur die samensmelting. So, Pretoria was een textbook voorbeeld van die universiteit wat daarin geslaag het om die koek groter te maak, om geleenthede meer te maak en deur 'n groter ingenieursfakulteit meer swart ingenieurs op te lei, deur 'n groter mediese fakulteit meer swart dokters op te lei en alles wat daarmee gepaard gaan. En dan het die komitee tot die slotsom ook gekom dat hy die universiteit geloof het vir daadwerklike integrasie van koshuise, daadwerklike toename in die hoeveelheid swart doktersgrade en die feit dat die universiteit 'n goed bestuurde en goed funksionerende instelling was. So 'n suksesverhaal volgens alle objektiewe norme was die Universiteit van Pretoria 'n jaar gelede toe die onverwagse kampus geweld uitgebreek. Die geskiedenis van 'n jaar gelede toe die veldtog begin het, eers by die Universiteit van Kaapstad met die Rhodes Mistvol veldtog, oorgevloei het in die Feast Mistvol veldtog en 'n massa optrede van studente van landswyd af uiteindelik tot 'n opmars na die Unie gebou gelei het en 'n reuse toegewing deur die presidentie gemaak is dat klasgelde stygend met 0% beperk sal word, het 'n totale nuwe dinamika in die universiteitswese gebring en het vir almal die vraag gevra wat is volgende. Die ironie en die interessante van hierdie storie is dat by die Universiteit van Kaapstad wat 'n Engelstalige universiteit was, die sukses van die Rhodes Mistvol veldtog en die sukses van die Feast Mistvol veldtog nie gelei tot kalmte op die universiteit. Die verbranding van kunswerke het plaasgevind nadat die oorwinning behaal is. Die vraag is, hoekom het dit gebeur? Ons het nog nie precies al daardie antwoorde gekry nie, maar ek dink ons gaan met tyd agterkom waarom dit afgestuur het. En uiteraard toe die nuwe jaar begin, Kersfees verby is en almal terug is op die kampus en ons hoop vir 'n nuwe jaar met 'n nuwe begin op al die kampusse, het ons met 'n ongekende kampusgeweld landwyd gesit en uiteraard was die Universiteit van Pretoria nie gespaar wat dit betref nie. Die klimaks hiervan is bereik op die 22ste Februarie en ek onthou dit goed omdat dit my verjaardag was en hierdie prentjie sal ek nooit vergeet nie wat waarskynlik 'n prentjie geskep het van die absolute spanning wat op die kampus van die Universiteit van Pretoria gegeld het met 'n klompie Afrikaanse studente aan die een kant en 'n klomp EFF en Cisco geaffilieerde studente aan die ander kant wat letterlik teenoor mekaar te staan gekom het en 'n geweldige dreigende konflik op die kampus van die universiteit homself afgespeel het. Die interessante van hierdie geskiedenis is dat in hierdie tyd van spanning en in hierdie tyd waar rektorse kampus is 'n kantore dikwels beset is waar universiteite se hekke afgebreek is, waar die polisie dikwels ontbied moes word om 'n situasie reg te maak. Het universiteits bestuure en ons het dit in die voorlegging van Jan Henes ook gehoor, dikwels onder druk en in 'n staat van gijslaarskap radikale toegewings aan die betogende studente gemaak. Op daardie stadium is reeds sekere toegewings deur die bestuur van die Universiteit van Pretoria aan die betogende studente by tikkies gemaak oor byvoorbeeld taalbeleid. Die indruk wat ons gekry het op daai stadium was dat hier is 'n proses wat eenvoudig net onder die bestuure uitgehardloop het en dat die bestuure geleentheid nodig gehad het om net weer grond terug te neem. En toe daar die ding gebeur by die Universiteit van Pretoria wat ek sou uitsonder as een van die groot historiese
mislukkings van die bestuur van die universiteit. En dit is dat daar een geleentheid geskep was voor die universiteit om terug te gaan. En met een nieuwe proces en een meer deurdagte uiteinde te komen. Daai geleentheid is geskep net 2 dagen na hierdie krisisdag van 22 februari. Toe Afriforum, Solidariteit en die structuren van die ANC in Gauteng bij elkaar gekomen het en tot een vergelijk gekomen het en enkele consensus bereik het. Dat die wijze waarop daar met taal omgegaan is vir die Universiteit van Pretoria onaanvaardbaar is, dat daar toegegee is aan een klein minderheid gewelddadige studenten, dat daar toegevings gemaak is waar die universiteit op een pad geplaas het, wat nie in lijn is met die brede strategie en visie van hoër onderwijs in die land nie, en dat het gestop moet word en vervang moet word met een nieuwe hernieuwde proces wat met die kwesties van transformatie, toegankelijkheid en taal daarmee saam moet omgaan. Die hartseer werkelijkheid is dat hierdie ongelooflike gouden oomblik wat deur 'n historiese ooreenkomst tussen die solidariteitbeweging en die ANC se strukture hier in die noorde van die land moontlik gemaak is. Daardie geleentheid is doodgewoon deur die universiteitsbestuure ongedaan gemaak deur 'n gebrek aan wil en 'n gebrek aan toewyding om iets daarvan te maak. Want wat gebeur het is, daar is inderdaad begin met een proces, daar is een Legotla by mekaar geroep. Die Legotla het besluit dat daar 3 werkstrome geskep gaan word. En die 3 werkstrome is hulle toespits eerstens op die taalbeleid van die universiteit, in die 2de plek op die institutionele kultuur, en in die 3de plek op die kwestie van curriculum transformatie, wat tot 'n groot mate die onderwerp van die res van my voorlegging gaan wees. Die geskiedenis wat daarna gevolg het is interessant, byna oorhaastig. Dit is die eerste beste raadsvergadering wat plaasgevind het na die februari gebeure was op 22 Junie. Die werkstroom wat gemoeid was met taalbeleid het baie vinnig 'n verslag saamgestel. Daardie verslag en konsepbeleid is vervat in 'n dokument wat uiteindelik die ruggraat gevorm het van die universiteit se nuwe taalbeleid. En parallel daarmee is 'n taakgroep onder voorsitterskap van grondwetlike regter Johan van der Westhuizen aangestel om net die nodige regslegitimiteit aan die nuwe taalbeleid te gee. En by vergadering van 22 Junie vanjaar het die raad met slegs 3 teenstemme die nuwe beleid aanvaar. Die beleid sê Engels is die enigste primêre taal van onderrig. Afrikaans en Sepedi verkry 'n simboliese rol. Sê by gradeplegtighede kan daar iets in Afrikaans gesê word, in Sepedi. En daar was toe EFF lid op die raad wat beswaar gemaak het dat dit gebeur, en toe te ander raadslid sê nee, maar dit is amper soos Latijn wat by Oxford nog so bietjie gebruik word by die gradeplegtigheid. So dit is 'n goeie ding, is 'n mooi ding om die 2 tale op die manier te verkeer. Dan is Afrikaans natuurlik welkom om in studiegroepe en in gesprekke tussen dosente en studente gebruik te word, en as daar tutors of mentors is wat Afrikaans kan praat, is studente ook welkom om met hulle Afrikaans te praat. Enigste uitsondering, enigste venstertjie vir 'n moontlike uitsondering op hierdie drakoniese Engels, op slegs Engels beleid, is die deurtjie wat oopgemaak is dat die Senaat kan goedkeur dat sekere fakulteite nog sekere kursusse in meer as 1 taal aanbied. Dit is 'n klein venstertjie wat oopgemaak word. Opdrande waarteen gehardloop moet word, is baie skyn, en ek is op die stadium baie skepties oor die kanse dat enige fakulteit in die tyd wat kom 'n voorstel na die Senaat sal bring om te sê ons wil graag onderwys of biologie of regsgeleerdheid of wat ook al in Afrikaans aanbied. As dit sou gebeur, sou dit 'n moontlike oplossing wees of 'n gedeeltelike oplossing, maar die kans daarvoor is skraal en die beleid is sodanig geskryf dat die las om so iets werklik te maak so swaar is dat die kans dat dit sal gebeur uiters beperk is. Vir alles mens ook in ag neem met wat so oorweldigende meerderheid die Senaat die nuwe taalbeleid goedgekeur het. En daar het 'n proses van litigasie gevolg. Aansoek is baie vinnig deur Afriforum uitgereik en ons het die afgelope week verneem dat die datum van 1 en 2 Desember toegekend is om die saak hier in die Pretoriese Hooggeregshof hopelik voor 'n volbank te laat aanhoor, en dit sal gebeur indien die grondwetlike
dalk uit die blokke sou kom met die koffieproces wat op pad sien toe is nie. Ja, dit was die eerste werkstroom taalbeleid en ons weet wat die afloop daarvan is en die uiteindelike uitkomst daarvan sal bepaal word deur die afloop waarskynlik van die grondwetlike of hoogstof en appel proces in die koffie aangeleentheid en dan voortvloeien daaruit die rechtsproces in die Pretoriase Hooggeregshof. Maar die tweede werkstroom is die werkstroom wat gehandel het met curriculum transformatie. En hierdie werkstroom is nog bezig met sy proces, daar is nog nie een formele voorstel aan die Raad van die Universiteit gemaakt oor die werk wat die werkstroom gedoen het nie, maar daar het al een besprekingsdokument gesirkuleer op die 25ste Mei 2016, so net voor die Junie examen begin het en die vakantie begin het, en die dokument maak voorsiening vir vier sogenaamde drivers van curriculum transformatie. Daar die vier drivers is eerstens ontvanklikheid vir die maatskaplike context waar binnen die universiteit functioneer. Tweedens epistemologiese diversiteit, nou soos Pieter en Dani Goed, Pieter Lewenhaag en David Goosen gaan beter verstaan wat dit beteken as wat ek verstaan het, maar ek verstaan dat dit gaan oor die studie van die oorsprong van kennis, of is een subveld van die filosofie wat gaan oor die oorsprong van kennis, waar kom kennis vandaan en dat die uitgangspunt dan nou gaan oor het drijf om eintlik die vraag opnieuw te vraag waar kom kennis vandaan, of dit daar van Europa en die VSA afkom waar baie van die gepubliseerde doktersthesisse en uitvindings vandaan kom, of dit dalk op ander plekke tot stand gekom het. En dan vernieuwing van die pedagogiese en klaskamerpraktyke en een institutionele kultuur van openheid. Dit is die vier drijfvere, wat as jy na die opskrifte daarvan kyk, heeltemal neutraal is en heeltemal in lijn is met wat enige universiteit in elk geval denk ek moet doen, want ek vind dis die wese van die universiteit om hom toch met hierdie goed bezig te hou en antwoorde daarop te vind. Maar as een mens dan gaan kyk na die onderafdelings van hierdie hoofpunte, van hoe hierdie vier drijfvere nagestreef moet word, dan reis in mense haar is so bykie, en ek het vanoggend nou uit die Engels, uit die goed in Afrikaans vertaal, ek het werkelijk waar niks oordryf wat in die dokument staan, hier is een vertaling na Afrikaans toe, soos wat het in die Engelse dokument na vore kom. Onder die ontvanklikheid vir maatskaplike context waar binnen die universiteit functioneer, is die eerste belangrike aspek wat uitgerig word, die herwinning en bevordering van die historisch afgeskeepte narratieve. Nou weer eens, dit is op zichzelf, denk ek, onskuldig, daar is waarde daarin, dit maak sin, dit is weer eens in lijn met wat die universiteit moet doen, om te kyk na verskeidenheid van idees, theses, antitheses en dan by syntheses uit te kom, ons doen dit in die rechtsvergelijking, ons doen dit in die geesteswetenskappe, ons doen dit in die verskeidenheid van velde, daar is niks daarmee fout nie. In die tweede plek, die positionering van kennisstelsels as plekke vir debatvoering en nie as plekke van onweerlegbare waarhede. Nou weer eens, dit is ook wat my betref in lijn met hoe die universiteit moet wees, dit gaan daar oor dat die mens idees moet toets, dat die mens met mekaar in debat moet tree, dat die mens nieuwe antwoorde moet soek, nieuwe oplossings moet soek, daar is niks fout daarmee. Dan een verdere aspek, en dit nou begin die mens een bykie wonder tot wat er uiterst is dit gedreig gaan word. Die evaluering van die rol wat ras, geslag en geslachtelijkheid in die benadering binnen disciplines gespeel het. So ek denk as dit as uitgangspunt aanvaar word, dan moet die mens elke standpunt wat ingeneem word, as ek hierdie recht verstaan, as in die rechtswese daar nou Johannes Voet iets geskryf het oor een bepaalde rechtsbeginsel, dan moet die mens eers gaan kyk waar het Johannes van Voet vandaan gekom, en wat is sy oriëntasie gewees, en wat is sy geslag gewees. En elke ding wat geskryf is oor een lang tydperk en bedink is en weerdink is, kan nie meer net as een gegewe aanvaar word nie, dit moet binnen die context van die omgeving waar dit kom, dan beoordeel word. Studenten moet aangemoedig word om positief tot transformatie by te dra, en weer eens, dit raak een bykie aan die politiek, ons weet dat die woord transformatie nergens in die grondwet staan nie, hy staan volop in die ANC's beleidsdokumente,
maar die woord transformatie is tot een baie groot mate deelgemaak van die nationale discours en alles wat daarmee gepaard gaan, en dit raak een gevaarlike terrein, tot wat een mate transformatie of een bepaalde siening van hoe transformatie dan moet plaasvind, dan nou deur die universiteit op studenten afgedwing en geleer moet word. En aan die instel van een verplichte cursus in geschiedenis, politieke economie en mensenrechten voor alle studenten. Profika is hier, ek onthou dat die ou Potchefstroomse Universiteit vir Christelike Hoër Onderwijs was altijd onder streng kritiek geweest, want daar was een christelike wysbegeerte, as ek reg onthou, wat voorgeskryf is vir al die studenten, ongeacht of jy ingenieurswese of theologie of BA studeer, jy het christelike wysbegeerte as een verplichte vak gehad, en die kritiek teen die vak was, dat die vak het studenten geïndoctrineer binnen die christelik-nationale denkraamwerk van die tyd, en dat die vak eigenlijk gebruik is as een manier om een bepaalde ideologie te bevorder. Baie interessant dat diezelfde mensen wat hevige kritiek in die praktijk by die PUVCOO gehad het, nou kom en sê dat daar een verplichte cursus in geschiedenis, politieke economie, en ek lees maar socialisme daarin, en mensenrechten vir alle studenten moet wees. Dan epistemologische diversiteit, gaan hier oor die ontginning en herwinning van Afrika, Latijns-Amerika en Aziatische wijshede en kennisstelsels wat voorheen deur die Europese en VSA racisme en seksisme onderdruk is. Dit is een baie gelaaide term. Elke enkele uitvinding wat gemaakt is, elke enkele theorie wat geformuleerd word, moet deur die bril gesien word dat dit kom uit een stelsel wat deur trek was van racisme, deur trek was van seksisme en so beoordeel moet word. Ek kan my typies voorstel dat binnen so'n context kan iets soos die wet van swaartekracht en wat Newton uitgevind het oor swaartekracht, het die boek gestel het daardoor, kan nie net meer as een feit gestel word en die erkenning kan nie net sonder meer aan Isaac Newton gegee word vir die waarnemings wat hy in die verband gemaakt het. Want Isaac Newton was op daai tyd, was hy deel van een samenleving wat besonder paternalisties was, wat hy was deel as een Brit van een samenleving wat hom aan slavernij skulde gemaakt het. Hy was deel van een land wat kolonialisme eindelijk uitgevind het. En die hele wet van swaartekracht sal moet beoordeel word aan die hand van hierdie swaard wat oor arme Isaac Newton sy kop moet hang, as ek hierdie reg verstaan. En dan een eerlijke en kritiese afrekening met alle dominante tradities ten einde hulle koloniale en rasse vooroordele te ontmasker. Nou weer eens, hierdie is nie een oordrywing nie, hierdie is een vertaling van die teks van hierdie dokument soos dit gestel word. So een universiteit moet homself in een beleidsdokument daartoe verbind om in die toekomst eerlijk en kritisch af te reken met elke dominante traditie in die rechtswereld en die natuurwetenskappe en elke denkbare veld waar daar mag bestaan ten einde hulle koloniale en rasse vooroordele te ontmasker. Actieve bevordering van diversiteit van studentenkorps met betrekking tot ras en geslachtelijkheid, uiteraard het ons nie daarmee een probleem nie. Dan vernieuwing van pedagogische en klaskamerpraktijke. Ek het hier gedink, ek gaan hierdie probeer vertaal nie, ek gaan dit net so in Engels skryf. Creating a robust UP learning space that is also affirming and sensitive to student diversity by actively including students across differences such as race, sex, gender identity, sexuality, socio-economic class and disability. Ek het, ek moes weer kyk of hulle praat van klaskamerpraktyke of van slaapkamerpraktyke, maar ek gedink die betrokke punt het nie vir my veel meer as dit gesê. Institutionele kultuur van openheid, hersiening en herdefiniering van die identiteit van die universiteit, wegdoen met alle voorheen dominante disciplines en tradities, transformatie van die docentekorps om bevolkingsdemografie te weerspeel, afskaffing van die bestaande hiërargie van die universiteit, dan word die gevestigde universiteitshiërargie van een departement, professors,
departementshoofde, dekane, alles wat daarmee gepaard gaan, word hier in die vooruit gesteld dat het afgeskaf word. En dieper van, as ek het recht verstaan, met de breie massa van academische personeel en studenten, wat is een geheel met mekaar in een democratische dialoog verkeer. Ek denk my kinders sal hou daarvan. Harry van Willem van symbole en ruimtes, name en embleme, ontwerpe, kunst en beeldewerk om te ruim met die diverse samenstelling van die universiteit. Dit is in kort die vier bouwstenen van die transformatie van die curriculumwese wat deur die werkstroom vir curriculum transformatie dan by die Universiteit van Pretoria in die vooruitsig gestel word. Hoeveel hiervan uiteindelik gaan realiseer, weet ek nie, maar wat ek wel kan sê is dat die werkstroom oor taal sy aanbevelings het werkelijk waar net met enkele wysigings uiteindelik realiteit in die nuwe taalbeleid geword. En dit sê vir my dat die aanduiding is dat daar baie goeie kans is dat elemente van wat ek hier aan die uitgelig het, baie binnenkort aan die Universiteit van Pretoria voorgeleg gaan word as een raamwerk vir die toekomstige curriculum transformatie van die universiteit. Waar laat het ons? Wat is my opsomming uit dit wat ons hier gedeel het? Ek dink die universiteit is in een staat van gijzelaarskap. En ek dink uit al die voorleggings wat ons reeds gehoor het, het ons bewus daarvan geword. Die staat gee beperkte befondsing. Verlede jaar met die aankondiging van die 0% verhoging het dit onmiddellik die Universiteit van Pretoria in een tekort situasie op sy begroting geplaas, wat indien dit nie aangevul sou word deur die staat, wat u later wel gedeeltelik gebeur het nie, maar nie ten volle nie, indien dit nie aangevul sou word deur die staat nie, sou die universiteit binnen 3 jaar in een positie gewees het dat sy totale reserves wat oor 108 jaar opgebouw is, uitgeput sou gewees het. So die universiteit is in 'n ongelooflike kwesbare posisie van gijzelaarskap, waar die befondsing wat van die staat af kom, 'n hefboom geraak het waarmee die universiteite moet rekening hou, want sou hulle dit nie doen nie, sou hulle indien hulle voortgaan op die huidige trant binnen 3 jaar van nou af in 'n staat van totale bankrotskap wees. Aan die een kant, dit is die staatse rol, die activisme uiteraard en die vandalisme van vooral die EFF-lede is by die universiteit een groot kwestie. En dan die drijfkracht van 'n handvol verbeter docente. Ongelukkig was dit by die Universiteit van Pretoria factor gewees. Ek het die syfer by sekere personeellede gekry dat dit maar 11 individue was, wat met 'n baie doelgerigte poging een rol gespeel het in almal 3 van die werksstrome en wat die ideologie wat eintlik oor 'n lang tyd met hulle saamkom, maar kom probeer afdoen op die universiteit. 11 personeellede onder die naam UP Academics for Change, wat dan hierdie rol gespeel het om die Universiteit van Pretoria in 'n nuwe rigting te stuur. Daai sinnetjie ons moet, anders brand die kampus, is 'n sinnetjie wat ek by 'n verskeidenheid van personeellede en rolspelers en besluitnemers by die Universiteit van Pretoria die afgelope tyd geloop het. Dit spreek vir my van die gijzelaarskap waar binnen die universiteite hulle self bevind. Aan die een kant is dit 'n gijzelaarskap waarin die universiteite slagoffers was. Aan die ander kant moet ek sê dat daar baie hard gewerk is deur bestuure die afgelope jare, spesifiek by die Universiteit van Pretoria, om eintlik in 'n hulpelose posisie van gijzelaarskap te beland. Want wat by die Universiteit van Pretoria gebeur het, ongelukkig is die 2 komponente wat baie belangrik vir die universiteit is, namelijk sy studente korps enerzijds en die strukture wat daarin voortvloei en die alumni korps anderzijds en die strukture wat daarin voortvloei, is eintlik doelgerig deur die universiteitsbestuur die afgelope 5 na 10 jaar ongedaan gemaak. En deurdat hierdie strukture swak geraak het en gesukkel het om homself te herorganiseer, gereeld deur die universiteitsbestuur gedreig is met ontbinding, gedreig is met en in die geval van studentrade wel ontbind is, wel herverkies is en grondwette oorgeskryf is en tikkies kan ek vir jy bijvoorbeeld die voorbeeld doen dat in 2004
het daar een studentenraadsverkiezing plaasvind waarin 55% van al die studenten deelgeneem het. Grootskaalse democratische deelname van studenten, de studentenraad wordt verkies volgens een bepaalde manier waar je in verschillende organisaties moet stemmen. En dan is die raad proportioneel samengesteld. En om een of andere duistere reden het die universiteit net eenvoudig besluit om die stelsel af te schaffen. Die gevoel was dat die stelsel te gepolitiseerd raak en te sterk raak en te veel studenten zijn stemmen trekt. Dus vervang met die stelsel waar die stemproces moeilijk gemaakt is, die hoeveelheid stemmen wat je kan uitbrengen beperkt is. En uiteindelijk het die 5500 uit 11000 stemgerechtigde studenten wat in 2004 gestemd heeft, minder geworden tot minder dan 1000 studenten met een studentenraadsverkiezing stem. So actieve pogings wat aangewend is om stelsels wat grootskaalse studenten deelname moeilijk gemaakt het, te vervangen met stelsels wat studenten deelname aan banden lê in die ene kant. De Tuks alumni was een soortgelijke voorbeeld geweest, waar die Tuks alumni structure gaandeweg ongedaan gemaakt word en eindelijk dysfunctioneel is vir die afgelopen tyd. En dan beland een bestuur in een situatie, dit is eindelijk gewoon het baie lekker vir een bestuur om niet te veel belangengroepe te hê en tevrede stel wanneer jy dinge moet doen. En ek dink dit is waarschijnlijk die aanvankelijke drijfveer daarvoor. Maar die nadeel daarvan is dat die democratische structure wat werkelijk waar passie het vir die universiteit en waar aan gaan, word uiteindelijk vervang met activistische kleingroepies wat met geweld dreig en alles wat daarmee gepaard gaat. Waarin in een vorige bestel een bestuur met die voordeel kon sit van een baie loyale alumni, een betrokken alumni structuur, wat eigenlijk als een teengif kon dien vir die druk wat op die universiteit toegepast word wanneer sekere eise gesteld word. Dus die alumni structuur ontman, hulle het geen legitimiteit nie, hulle kan nie meer gehoor word of in acht geneem word nie. En die universiteit word geconfronteerd met een situasie waar daar nie meer teengif vir die EFF of vir wie ook al is nie, hulle moet net luister na die ouwens wat sê, doen dit of ons brand die kant. En ek denk dit is die hartseer situasie waar binnen die Universiteit van Pretoria homself in bestuur het die afgelopen 5 tot 10 jaar en waarvan ons ongelukkig nou die vruchte pluk. Ek denk, om saam te vat is die vraag, wat moet ons doen? Ek denk ons rol is drieërlei. In eerste plek moet ons organiseer. En daarom is het van my wonderlik, ek het die pamflet hier op die tafel gesien, om te sien dat hier initiatief aan die gang is om Afrikaanse koshuis, private Afrikaanse koshuis by die Universiteit van Pretoria aan die gang te bring in die vorm van die goede hoop. Het is my wonderlik om op die campus te ry en te sien die campus is groen van plakate van Afriforum jeug wat in studentenraadsverkiesings deelneem en sê ons gaan ons nie weer uitorganiseer uit die verkiesing nie, ons gaan deelneem in die studentenraadsverkiesing, ons gaan ons self laat hoor en ons gaan vir die Afrikaanse studenten een stem laat gee. In die tweede plek moet ons delegeer uiteraard. Dit gebeur by Stellenbosch, het gebeur by die Universiteit van Vrystaat, het gebeur by Tikkies, gaan het gebeur by Elisa, is het aan die gang. Die delegasieprosesse moet natuurlijk baie noukeurig bestuur word om ons uiteindelijk by een punt te kry dat ons met die beste moontlike gevalle studie by die beste moontlike forum kom om hierdie argumente rondom artikel 29.2 te laat toets en indien dit moontlik sou wees, ten minste op bevel te kry wat sê artikel 29 gee inderdaad die reg vir Afrikaans sprekende studente om op Afrikaans aan te dring by universiteite waar Afrikaans wel nog een wesentlike deel van die studente uitmaak. En ons hoop dat ons daarby uit kan kom, maar die tyd sal leer wat daarby wat wel op dit uitkom. Maar die laaste en die belangrikste van die hele bid is om selfstandigheid te bou. Ons het gesien dat as jy nie selfstandig is, en die universiteit wat nie selfstandig is, is die gijzelaar van die staat. Die universiteit wat nie beheer oor sy volle inkomste stroom het, is ongelukkig uitgelewer aan die genade van daardie hefboom wat hier die Zumas en die Enzimandies van die samenleving getrek kan word, om te sê, ons kan julle subsidieer of ons kan julle nie subsidieer nie, en julle moet doen wat vir ons goed is. Die enigste antwoord is selfstandigheid, instellings wat die vermoë het om hulle eie inkomste te beheer, instellings wat die vermoë het om hulle eie vermoë te bou. Gelukkig is dit besig om te gebeur, ons sien daai instellings ook hier in ons gelede. Ek dink vir die langtermyn is dit ons antwoord.
Universiteit van Pretoria het in 1908 tot stand gekom. Aanvankelijk met de faculteit vir opvoedkunde, toe met de faculteit vir rechtsgeleerdheid, en met de tijd faculteit vir faculteit, 100 jaar geleden, is die Universiteit van Pretoria van niks af gebouw nie. 100 jaar is een kort tijdje. Ek is klaar halfpad die pad na 100 jaar. En meeste van julle is gelukkig nog verder daarvan. Maar die, as dit in 100 jaar kon gebeur, dan kan ons dit weer doen. En ek dink dit is die argument, dat ons mekaar mee moet versterk, om te sê, kom ons begin weer bou. Die bouwstene van die instellings lê reeds hier. Kom ons sit die bouwstene by mekaar, en kom ons begin weer, soos wat daar in 1908 begin is. En ons bou iets, wat in die toekomst selfstandig gaan bestaan, en op sy eie stoom gaan uitleef, en nie uitgelewe gaan wees aan die grille van die heersende orde. Baie dankie.